Right, net gou konteks, onsself weer herinner, waar is ons in die gedeelte? So, julle sal nou onthou 2 weke terug, toe gesels ons nou bietjie oor Hebreërs 4 en wat Hebreërs 4 alles behels. So, gaan gou vir my weer terug na vers 11 toe. So Hebreërs 4 vers 11, en hy sê, kom ons span dan alles in om daar die rus binne te gaan, sodat niemand van ons dalk hulle slegte voorbeeld van ongehoorsaamheid volg, en ook omkom nie. So hy praat nou eers hierso van 'n rus. Nou, laas week toe praat ons van die rus, as ek en jou wil rus definieer, dis daai in verhouding met die Here. Dis absoluut rus in wie hy is, in God se volheid, om te kan beleef. So dis rus, en toe het ons gesê dat daai rus, as ons dit moet deurtrek, hoe lyk dit vir my en vir jou, ons kan daai rus vandag beleef. Dis nie net vir een dag nie, ons kan vandag daai rus beleef. En ook ons kan daai rus beleef vir so lank as wat ons hier op aarde is. So ons het nie nodig om te vrees oor ons toekoms nie. Ons hoef nie te worry oor wat gebeur volgende week, of wat gebeur oor 'n jaar, of hoe gaan die Here sorg nie. Ek kan die Here se rus nie net vandag ervaar nie, maar so lank as wat ek op aarde is, en dan ultimate, die dag wanneer ek in die hemel ingaan, is die dag wanneer ons in die volheid van God se rus in beweeg. Daai ten volle in sy teenwoordigheid, ten volle rus in wie hy is. En ek dink dis ultimately die rus. So hy sê dat ek en jy moet alles inspan om daardie rus binne te gaan, sodat ons nie dalk soos die slegte voorbeeld volg van wie nie, van die Israeliete. So onthou, hy het vir ons gesê in Hebreërs 3:19, en sê hy, ons sien dus dat het juist as gevolg van hulle ongeloof was, dat hulle nie in die land van rus kon ingaan nie. So dink net bietjie weer terug nou aan die Israeliete. Hierdie ouens het in Egipte gebly, en ek meen hierdie ouens was slawe gewees. So hulle was geslaan en hulle was gemartel gewees, en hulle moes gewerk het van vroegoggend tot laat aand toe. En hierdie ouens se behoefte, hulle begeerte was rus. Hulle behoefte was om net vryheid te kan beleef. En toe die Here hulle uitroep gehoor. Hy het gehoor en hy het geantwoord, En hy stuur toe vir Moses, en hy sê, maar ek het my mense se geroep gehoor. En hy sê vir hulle, maar ek gaan julle uitvat uit hierdie land uit van slavernij uit, en ek gaan julle na die land toe vat wat ek beloof het aan julle voorvaders. Daai is die land wat gaan oorvloei van melk en honing. Daai is die plek wat gaan wees met voorsiening. Daar gaan vrede wees, daar gaan vreugde wees, daar gaan julle my mense wees, en ek gaan julle God wees, en julle sal 'n lig wees vir die nasies. Mense sal sien hoe lyk dit as mense my volk is, en hoe ek julle saam met julle die pad gaan stap. En so dit was die belofte gewees, en toe kom hulle in die woestyn, en toe begin hulle moan, en toe is dit, Here, maar hierdie, Here, maar daai, ag Here, ons het nie water nie, Here, ons het nie kos nie, Here, is nie lekker kos nie, ons soek lekkerder kos, ok Here, ons is nou moeg vir hierdie kos, geef ons nou nog 'n bietjie ander kos. En toe hulle uiteindelik kom by daai plek, en hulle stuur die spioene in, en hierdie ouens sê, Jesus, maar ons kan nie ingaan nie, want hierdie land is vol reëse. Toe was dit ongeloof gewees, wat hulle gediskwalifiseer het. En so, dis ultimately wat hier so plaasvind. So, Jy het 'n groep mense wat op grond van hulle ongeloof nie die land van rus kon ingaan nie. Maar dan sê hy vir ons in vers 2, so wat is die ongeloof wat hulle gehad het? Hebreërs 4 vers 2, en sê hy, want hierdie blye boodskap wat 'n plek van rus het, ons ook ontvang, net soos hulle, dit het hulle egter niks gebaat nie, omdat hulle die boodskap wat hulle gehoor het, nie geglo het nie. So die ding waarin hulle ongeloof was die boodskap. So God sê vir hulle, ek gee vir julle hierdie land, ek gaan saam met julle wees, ek gaan voorsien, ek gaan vir julle die vrede gee, ek gaan vir julle al hierdie goeders gee, en in die proses, hierdie woord wat hulle gehad het, het hulle nie aan vasgehou. So dis die goeie nuus. Hulle het die goeie nuus gehoor, en hulle het nie daaraan vasgehou nie. En dis ons krisis. So hulle hoor van die vryheid, en hulle hoor van die beskerming, en hulle hoor van die voorsiening, maar hulle het nooit aan daai vasgehou nie. En so nou word die waarskuwing van die skrywer van Hebreërs, dat ek en jy het daai selfde rus. Ons het dieselfde vryheid wat ons kan beleef. Ons het dieselfde teenwoordigheid wat ons by die Here kan wees, kan ons ook beleef. Die groot ding is, ons hou net nie, ons moet versigtig wees dat ons nie soos die Israeliete nie in ongeloof moet optree nie. En so dis vir ons konteks waarmee ons begin. En dan vat hy ons basies in hoofstuk 4 vers 12 in. Maar nou, as ek en jy vir onsself
'n oorsig moet gee. Kom ons sê, ons vra vir onsself die vraag, hoe lyk hoofstuk 4, wat was sy hoofthema gewees? So die hooffokus was, nommer 1, dat ons 'n rus gaan binne ingaan. Die tweede ding is dat ons gaan hierdie rus ingaan net in geloof. Ons gaan nie hierdie ding indoen omdat jy gewerk het daarvoor of enigiets nie. Dis in geloof dat ons hierdie rus ingaan, geloof in die woord in, is die derde ding. So dis geloof in wat? Geloof in hierdie woord, geloof aan die beloftes, geloof vashou aan die woord. En dan eindig hy vir ons, of hy begin eintlik maar vers 11, en sê ons moet alles inspan om hierdie rus in te gaan. So met ander woorde, gebruik hierdie energie. Ons het twee weke terug toe gesels ons, toe sê ons dat hy is baie aksie georiënteerd. So hy sê vir jou, sit al jou energie nou in hierdie ding in. Jy moet nou begin energie insit, span alles in om hierdie rus in te gaan. En dan vat hy ons na vers 12 toe. Nou, hy sê in die nuwe lewende vertaling, dan sê hy, die woord van God is vol lewenskrag en energie. Maar hy mis 'n woord hier by my. In die Afrikaans 2020 en die Afrikaans 53, dan gebruik hy die woord, want die woord van God is. Die Engels sal sê, for the word of God is. En die groot ding is, want ons moet hom lees met vers 11 in gedagte. Moenie vers 12 lees en vergeet van vers 11 nie. So vers 11 sê, kom ons span dan alles in om daardie rus binne te gaan, sodat niemand van ons dalk hulle slegte voorbeeld van ongehoorsaamheid volg en ook omkom nie. Want die woord van God is vol lewenskrag en energie. So hierdie woord wat hulle nie in geloof gehad het nie, hierdie woord was die ene wat lewenskrag en energie het. Nou as ek en jy praat van die woord van God, is daar 'n paar verskillende maniere hoe ons praat van die woord van God. So ons sal praat van die woord van God as die Here met my praat. Dan is die Here besig om sy woord in my hart vas te maak. Die oomblik wanneer die Here deur iemand anders te praat, 'n profeet is besig om te praat, en dan sê hy, so sê die Here. Die Here sê vir my, dis die woord van die Here. 'N ander gedeelte wat ek en jy sal praat en verwys na die woord toe, is ons die Bybel vat, en ons sê, hierdie is die woord van God. So met ander woorde, dis die totale openbaring wat God in my en jou openbaar het. En dan die ander ene is, ek en jy gaan kyk, Johannes 1 vers 1, hy sê, in die begin was die woord. En die woord was God, en die woord was by God. Dan sê hy, en die woord het vlees geword en by ons kom woon. So wat ek en jy dan sien is dat Jesus in homself die woord is. So as ek en jy nou moet verstaan in die Griekse konteks, die woord het altyd substance gehad. Die woord het altyd 'n skepende krag gehad. So die woord het gewig. En so as hy hierso kom praat van die woord, dan praat ons hier van die nie net die praat van God nie, maar die gewig en die autoriteit wat agter hierdie woord praat. Dis die woord waarin ons kan vashou. Dis die woord waarop ons kan staan. Dis die woord wat ons lewens transformeer. Hierdie is die woord waarvan ons nou praat. En dan sê hy, hierdie woord, of want die woord van God, het lewenskrag en energie. Nou as ek sit en dink aan myself, die lewenskrag en die energie, dan dink ek, hoeveel keer het die woord my hart verander? Wat ek onseker was, wat ek vrae gehad het, wat ek wysheid nodig gehad het, en die woord het vir my iets kom beteken. As dis daai kere wanneer jy die woord lees en hy tref jou in die hart en jy besef, maar hierdie is vir my vandag belangrik. Dis daai kere wanneer die woord vir my in essence my hele lewe transformeer. In die oomblik beleef ek dit. Dis die oomblik wanneer ander mense die woord begin lees. Dis wanneer mense in 'n krisis sit, of mense net sê, Jesus, maar ek verstaan het nie, en ewe skielik, soos dit 'n mens tyd spandeer, sien jy hoe verander dit iemand se manier van dink en leef. Dis die woord wat lewendig is, en wat krag het in mense se lewens. As ons sit en dink aan mense wat spesifiek aan woord vashou vir beloftes, om te kan sê, Jesus, maar die Here gee vir my 'n skrif, en hierdie skrif is waarna ek gaan vashou. En dan kom wat wil, as jy in 'n krisis ingaan, dis daai woord wat jy aan kan vashou, dis die woord wat jy op kan staan. Dis wat die lewenskrag en die energie van die woord kan vrylaat vir my en vir jou. Dis wanneer ek en jy sê, maar ek is hopeloos, of ek het nie vreugde nie, of ek het nie vrede nie, en jy kom by die woord van die Here, en daai woord word vir jou iets om aan vas te hou. Jy anker aan daai woord vas.
Dis wat maak dat hierdie woord lewendig is. Dis wat maak dat hierdie woord in sy jongste boeke 2000 jaar oud is en hy nog steeds relevant is vir my en vir jou vandag. Hoekom? Want die woord is lewendig en kragtig. Dis wat gebeur. Die woord is lewendig en kragtig. En dan gaan hy verder en dan sê hy, hy is soos 'n tweesnydende swaard. Nou die idee wat hy vir ons wil gee is, 'n swaard is gemaak om te sny en te deurboor. So ek het nou vir ons 'n swaard gebring. Nou my beste illustrasie wat ek kon aandink, maar ek weet nie of dit heeltemal gaan werk nie, is dat ons 'n volunteer kry en dat jy nou jou hand vir my moet sit en dat ons nou kap. Nou ek is nie baie confident in my skills nie, so dit mag so 3 of 4 kappe vat, maar ek is seker ons gaan hiersoos so waar die gewrig is ordentlik eventually kan deurkom of at least goed skade kan maak. En dis die doel van 'n swaard. Die doel van 'n swaard is om te sny. Die fokus van dit is juis om te deurboor. So as hy kom en hy gebruik die vergelyking van 'n swaard en hy sê maar dis presies wat moet gebeur. Nou soos wat is 'n swaard gaan sny tussen gewrig en murg en ek dink dis wat die vertalings vir ons hierso sê. Hy sny daar tussen. Engels is between joint and marrow. Dis wat hy moet doen is hy moet sny in daai oomblik. Nou kom en hy definieer vir ons, maar wat gaan hy vir ons sny? Hoe gaan hierdie sny lyk in ons lewe? Nou as jy gaan kyk, dan sal hy sê die woord van God is vol lewenskrag en energie. Dis skerper as 'n swaard wat 2 skerp kante het en dit sny diep tot binne in ons innerlikste wese, tot in ons gewrigte en murg en dit vlek ons diepste motiewe en oorwegings oop. So hierso wanneer hy kom en sê dit dring deur tussen gees en siel. Nou die woord siel daarso is ons siege. Dis wat hierbo aangaan. Nou praat ons van ons wil, ons intellek en ons emosies. So met ander woorde, dit wat jy dink, dit wat jy voel, dit wat jy ervaar, die woord sal kom sny tot in dit in. Hy gaan vir jou vra waaraan dink jy? Hoekom lyk jou emosies soos dit nou is? Hy kom op 'n punt en hy begin daai oukies oopvlek. Dis wat hy wil doen. Maar voordat ons te veel stres oor wat hy gaan sê oor die beoordeel. Hy gebruik eintlik 'n mooi woord. Hy gebruik hierbo die woord beoordeel eerder as die woord veroordeel. Want meeste van die tyd as ons na hierdie versie kyk dan voel dit vir ons soos 'n negatiewe konteks. Nou ons het nou 'n woonstel wat ons nou uitverhuur en so nou kan ek na mense toe gaan en sê maar wat dink jy van die woonstel? Nou word mense se opinies, ek hou van daai, hierso is lekker spasie, ek sou nou gelaik het as hierdie dalk bietjie meer hier is. So nou daai beoordeel word wat is goed en wat is sleg. Wat is die goeie goeters en wat is die slegte goeters? En dis presies wat die woord doen, veral wanneer dit kom by ons gedagtes. Wat is goed en wat is sleg? Wat is besig om te steel en vernietiging te bring in jou lewe? En wat is goeie gedagtes? Wat is goeie motiewe? Wat is goeie emosies? En dis ultimately, so hy kom in ons siege in. En dan die saam met dit, is hy bring skeiding tussen dit en gees. Om dan te kan sê, maar ek en jy moet verstaan, dat wanneer ek die Here aanbid ek hom in gees. So met ander woorde, daar is 'n koneksie wat hier in my hart plaasvind. As ons praat van ons gees, dan praat ons nou van ons godsbewustheid. Ons praat nou hier van ons intuïsie. Ons praat nou hierso van ons gewete. Dis daai wat diep binne in ons is en ek het nou Sondag bietjie gepraat oor die rol van die Heilige Gees in ons gewete, maar dis ultimately daai, dis hier binne in ons. En hy vlek dit oop. Hy kom en hy deurdring tot in daai diepste areas. En nou begin hy die vraag vra. Nou as ons sê bring skeiding, nou kan ons sê bring skeiding tussen reg en verkeerd. Ons kan sê bring skeiding tussen lig en donker. Maar onthou nou wat is die konteks waar ons gesels. Die konteks waar ons gesels is 'n klomp Israeliete wat nie in hier plek van rus kon ingaan nie op grond van wat? Op grond van hulle ongeloof. Hulle het die woord gehoor en hulle het nie geglo nie. En so nou sê hy, hierdie woord gaan skeiding bring. En wat is die vraag wat hierdie woord vir my en vir jou gaan vra? Hy gaan deurbroer tot in die diepste wese in. En die vraag is, kry hy geloof of kry hy ongeloof? Wat lê daar diep? Nie wat wys jy vir die mense nie. Jy sien dit, nou dis baie maklik veral om ons in die kerk te sit en ons lyk superheilig. Here hier wat hier sit, dit lyk superheilig.
En die groot ding is, julle moet punte kry net vir die feit dat julle deur die week ook kom Bybelstudie doen. Want dis wat gebeur, is ons lyk heilig. Op 'n Sondag lyk ons heilig. Ons kan hande opsteek, ons kan saam sing, en ons kan bid, en ons kan alles doen wat in die buitenkant vir mense laat voorkom asof ek heilig is. En dan kom die woord, en hy vra, maar wat kry ek daar binne? So kry ek geloof, kry ek iemand wat vashou aan God se beloftes, iemand wat sy hoop op God sit, iemand wat sy vertroue op God sit, iemand wat besef dat God is my bron, iemand wat sê, ek besef dat ek het net God wat vir my gaan voorsien. Is dit wat ons kry as die woord deursny tot in ons harte in? Of kry hy ongeloof? Kry hy vrees? Kry hy die oomblik om te sê, Jesus, maar ek dink nie, ek weet wat gaan volgende jaar gebeur nie, ek weet nie wat gaan die toekoms my inhou nie, miskien moet ek dink dat mense om my moet voorsien, miskien moet die ekonomie net reg wees, miskien moet die rand net hou, miskien moet my pensioen net hou, miskien moet al hierdie goeders net in plek wees, en ons probeer so vrees in ons hart te kry, so nou sny die woord in, en wat kry hy? Kry hy geloof, of kry hy ongeloof? Kry hy selfstandigheid? Ek wat dink ek moet alles in plek sit en reg hê. So dis die vraag, ek dink wat die woord kom vra, en hy vra ons daai ding is, wat gebeur in ons hart in hierdie oomblik? Dis hoe absoluut intens die woord is. So met die Israeliete het hy oopgevlek en hy het ongeloof gekry. Het 'n groep mense gekry wat gesê het, maar die reuse is te groot. Fisies lyk dit te groot. Fisies lyk dit asof ons nie gaan kos hê nie. Fisies lyk dit asof ons nie gaan water hê nie. Fisies lyk al hierdie goeders vir ons asof dit net nie soos die beloofde land is nie. Wanneer jou immediate circumstances, wanneer dit wat reg rondom jou is, lyk dat dit soos 'n krisis is, wat lê dan in jou hart? En nou praat ons van hoe dink ons, hoe ervaar ons emosies, wat lê in jou siege in en wat lê in jou gees in? Geloof of ongeloof. Sien, want die groot ding is, ons kan baie keer kan ons selfs die woord vat en hierdie kan so oulik wees, maar ons kan baie keer so die hart mis van wat die woord vir my en vir jou wil sê, is dat ons hierdie ook net so oppervlakkig aanvaar. En die groot ding is, die woord wil kom deurdring tot in ons gees in, dat ons hom sal ervaar met alles wat in ons is. En dan sê hy in vers 13, dan sê hy, voor God kan absoluut niks weggesteek word nie. Ons staan kaal gestroop en weerloos voor die een aan wie ons verantwoording moet doen. Nou die Nuwe Lewende Vertaling se woorde is, keuse is my mooi, kaal gestroop en weerloos. Ek dink aan die eerste keer, Genesis 3, toe Adam en Eva besef nou, sonde het plaasgevind en hulle het besef hulle is kaal. Hulle besef hulle wil wegkruip. Nou ek weet nie of julle ooit op skool, nou van julle was so lank terug op skool, julle kan dit nie meer onthou nie. Maar daai drome wat jy partykeer gekry het dat jy kaal skool toe gaan. Ek kan julle daai weer drome onthou. Dit was vreeslik geweest. En alles in jou wil jy wil wegkruip en jy wil alles voor jou hou en jy voel so ongelooflik ontbloot voor alles en almal. En dis presies wat plaasvind. Is jy gaan voor God staan, kaal gestroop en weerloos. Niks kan jy wegsteek nie. Jy kan nog vir die tandarts lieg en sê, maar jy flos elke dag. Jy kan nie vir die Here lieg nie. Jy kan nie vir hom sê, Jesus Here, jy kan nie vir die dietitian sê, ek lag so, ons moet nou een keer jaar vir Discovery, moet ons nou daai toetse gaan doen. Nou ek kan soveel as wat ek wil vir hulle sê, ek eet heeldag groente. Maar as ek op hy skaal klim en hulle meet my pensie, dan sê hulle, jy lieg vir ons. Hoekom? Want jy, die dag as jy voor God staan, kaal gestroop en weerloos, oopgevlek, jy die woord kom vra, het jy geglo of het jy nie? Was ek jou bron? Was ek die een waaraan jy vasgehou het? Het jy my woord, hierdie goeie nuus wat ek vir jou gegee het, het jy regtig daaraan vasgehou? Dis wat Tannie Rensha gesê het, is ons moet net vashou met alles wat in ons is. Dis wat die woord vir my en vir jou vereis. En ek dink dis wat vir my die krag van die woord gee. Dis hoekom ons sê die woord is lewendig en kragtig. Dis nie net 'n boek nie, dis nie net geskiedenis nie, dis nie net
iets waarop ek kan terugval nie. Hierdie woord waarin ons vashou is alles. En hierdie woord sal ons lewens transformeer. Dit verander mense se lewens. En as ek en jy hier aan vashou, dis hierin wat ons die rus vind. Dis hierin wat ons daai in verhouding met Jesus kan wees. Om kan beleef in wie hy is. En om kan vashou in die moeilikste tye. Te kan besef dat my identiteit in hom lyk net soveel anderste. Want sy woord is waarheid in my lewe. En dis die hart van Hebreërs 4 vers 12 tot 13. Alright, so kom ons sluit die oomblik bid saam. Here, wat 'n voorreg is dit wat ons het om tyd saam te kan spandeer. Here, dit is twee verse wat net so kragtig is. En ek bid, Here, dat selfs van ons die moed sal hê om hierdie verse te leer. Bloot net oor die gewig wat hierdie twee verse vir ons gee. Here, vir dat dit vir ons net wys, Here, dat hierdie woord, Here, dis nie net woorde op blaaie nie. Dis nie net iets wat ons net lighartig net gaan vat nie. Here, dis nie net iets wat ons doen omdat ons skuldig voel. Here, ek wil bid dat ons regtig waar hierdie woord se gewig sal ervaar in ons lewens. Here, dat hierdie vir ons iets sal kweek in ons hart om te begin u woord ernstig opvat. Here, om te begin lees en leer wat in die woord aangaan. Here, sodat ons nie net dink dat hierdie is net iets wat ons doen een of twee keer 'n week om my gewete te sis nie. Here, u woord gaan vir ons oop vlek en ons gaan kaal gestroop en weerloos staan voor u. En ek wil bid, Here, dat u as dit oopgesny is deur ons siege, deur ons gees, Here, dat ons net so bewus sal wees, Here, dat daar geloof in ons harte sal wees, dat die bron van ons hoop lê in u, Here, en niks anderste as dit nie. En ons loof u daarvoor in Jesus naam. Amen.